Baie welkom by Inspireer. Dis Woensdagoggend. Ek wil vanoggend net met bietjie met jou deel rondom 'n kort reis wat ek met die Here gehad het. In 'n tyd in my lewe wat dit moeilik gegaan het, was ek nie seker, was ek op die regte plek? Was ek binne die wil van God? En ek wil met jou deel wat het ek ontdek in daai tyd. Ek droom een nag Johannes 6 vers 39, eintlik van vers 37 af. En ek het nie geweet wat staan daar nie. En ek droom dit en ek besluit ek gaan nou maar opstaan en ek gaan dit lees. En ek lees toe hierdie verse wat Jesus se eie woorde was wat neergeskryf is deur Johannes. Ek gaan dit vir jou lees. Al wat die Vader my gegee het, vers 37, sal na my toe kom en ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp. So die Here sê hy sal jou nooit verwerp nie. En dan sê vers 38, want ek het in die hemel neergedaal, nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. Toe ek dit lees, toe weet ek nou die Here is besig om my te antwoord op hierdie vraag, wat is sy wil vir my lewe? Vers 39 klink so: En dit is die wil van die Vader wat my gestuur het, dat al wat hy my gegee het, is nou almal wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar dit opwek in die laaste dag. En dit is die wil, vers 40, van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo, die ewige lewe mag hê, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Die eerste ding wat jy vandag rondom die wil van God moet hoor en onthou, vir altyd in jou lewe, is dat die belangrikste wil van God vir jou lewe, sy kernwil, sy totale wil vir jou lewe is heel eerste dat jy gered sal wees. Dat jy Jesus aanneem as verlosser en saligmaker en hom glo as die enigste seun van die lewende God, dat hy gesterf het aan die kruis vir jou en dat hy deur hom opgewek is. En die woord sê, die wat in hom glo en dat hy opgewek is, hulle is kinders van God. God wil hê dat jy gered moet wees. Dit is sy eerste wil vir jou lewe. So daarom bid ek dat jy daarin gehoor sal gee. Is jy gered? Kom ons bid saam. Vader, bid vir elkeen wat na hierdie boodskap luister. Elkeen na hierdie boodskap hulle saak in die sonde en net sal seker maak hulle is gered in die naam van Jesus. Amen. Totsiens. Sien jou môre. Sien uit.